Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na 'n lewe vol van die Gees wat Romeine 8 Paulus hier vir ons verduidelik. En nou begin hy so 'n bietjie uit die Gees woorde uit, praat hy van ons identiteit en ons blyplek in Christus. Kom ons kyk na vandag se vers hier. Romeine 8 vers 18 sê: Ek weet verseker dat ons huidige lyding hoegenaamd nie vergelyk kan word met die heerlikheid waarmee God ons gaan verras nie. Is mooi goed. Hy sê, ek weet, ons tydelike pyn en lyding gaan verbygaan, en God kom my met heerlikheid verras. So twee gedagtes wat ek met jou wil deel. Wat weet jy, en wat verwag jy? Weet jy? Hy sê, ek weet het, ek is oortuig daarvan. My huidige toestand, my huidige situasie, is nie my laaste situasie nie. Die pyn wat ons nou het, is nie my einde nie, is nie finaal nie, is nie klaar nie. Ek weet, dinge gaan beter raak. En dan sê hy, ek weet, daar kom 'n verrassing. Hier's vir jou woorde. Wat van jy soek om elke hoek en draai? Die verrassing. Die verrassing van heerlikheid. Die verrassing van God se beloftes. Die verrassing dat God in jou, by jou, saam met jou is. Leef ek en jy nog met 'n vaste wete en 'n verwagting van 'n verrassing? Meeste van ons leef pessimisties, onseker, weet nie wat gaan die toekoms bring nie. Geen opgewondenheid, geen verwagting nie. Kom ons kry iets van hierdie wat Paulus sê. Ek weet en ek verwag 'n verrassing. Ek het vir jou goeie nuus. Met Christus is daar altyd 'n verrassing om die draai. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, maak ons meer mense van die skrif, van die woord, van die Gees, wat vaste waarhede weet. Ek weet dat ek weet dat ek weet dat God my lief het. En ek weet dat dinge gaan verbygaan en oorwaai. En ek weet dat God my gaan verras met sy teenwoordigheid, met sy heerlikheid, met dinge wat mooi is. Bring vir ons verrassing, Here. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.